Ons sê dit is God se wil om sondaars te red. Maar dikwels twyfel ons of hy siekes wil genees. Jesus het in sy aardse bediening duidelik gedemonstreer dat hy beide wil doen: sondaars red sowel as siekes genees. Moenie dat die wyse van genesing of wanneer hy gaan genees jou kwel nie. Let op Eksodus 15 vers 26 wat sê: Ek is die Here wat jou gesond maak. Is dit nie mooi woorde hierdie nie? Wat 'n belofte. Ek is die Here wat jou gesond maak. Lukas 5 vers 15 sê: Groot menigtes het Jesus gevolg en hy het hulle van hulle siektes genees. Matteus 10 vers 1 sê: Jesus het aan sy disippels die mag gegee om elke siekte en elke kwaal te genees. Wat die medisyne nie in staat is om te genees nie, dit kan God genees. Jakobus 5 vers 14 sê: As iemand siek is, moet die ouderlinge vir hom bid en hom salf met olie, en die gebed van die geloof sal die kranke red. Genesing is God se wil. Op watter wyse en wanneer, weet ons nie. Los die vrae maar en laat vaar die onsekerhede. Hou net aan glo en bid vir genesing. Hemelse Vader, ons kom na U in die naam van die eniggebore Seun Jesus Christus. Dankie Here dat U in staat is om te kan genees. Dankie dat U ook wil genees. Ek bid vandag vir elkeen wat siek is. En ek bring elke kwaal na U genade troon. En ek kom vra vir U Here dat U reddende regterhand, U genesende hand sal uitstrek en elkeen se liggaam sal aanraak. Ek bid Vader dat die bonatuurlike krag van die Heilige Gees in hierdie oomblik oor elke kwaal sal spoel en Here dat genesing sal uitspruit. Ek bid ook dat elkeen se gemoed in hierdie oomblik vrede sal ontvang. Die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan. Here, ek vertrou elke siek mens aan U toe. En ek bid met geloof en met 'n verwagting dat U sal antwoord, Vader. Vra dit in Jesus Christus se naam.